Goeiemôre, ek is Jaco Kreer van Soortvee. Ons is vandag hier so by die Limpopo Beefmasters Club veiling. Saam met my is Pieter John Venter van Vleis Sentraal. Pieter, bietjie 'n moeilike dag gewees. Wat is jou gevoel oor vandag? Ja, ag Jaco, ek dink waar ons nou tans is in die mark en so aan, dink ek onder omstandighede het dit goed gevaar. Ons het baie goeie diere gehad hierso vandag. Ons het stoet en kommersiële diere aangebied. Die bulle het so hier by die 50 000, net so rapsie oor die 50 000 gemiddeld gevaar. Die dragtige verse op stoetkant was so hier in die omgewing van 27 28 000 rand gewees. So ja, aan die kommersiële kant het ons gesien 18 000 rand op ons dragtige verse by die kommersieel en so hier in die omgewing van 12 000 rand by die oop verse. So ek dink hier was 'n lekker atmosfeer. Hier was dit 'n lekker klompie mense gewees en so aan. So ja, ons is positief en vir die toekoms en ja, alles in alles dink ek was dit 'n lekker veiling. Sootvee se bydrae natuurlik vir vandag was weer eens goed geweest. Mense het aktief deelgeneem en ons is dankbaar daarvoor. Ja, nee, baie dankie, Pieter. Tot 'n volgende keer. Asai, dankie, Jaco.